Goeiedag en welkom bij die nuustafel. Ons begin hierdie bulletin met nuus oor generaal Constant Viljoen. Diefstal op plase is nie ingeperk nie. Ons deel die nuutste plaasaanvalstatistiek. Is jou plaas veilig en is jy deel van die gemeenskapsbeveiligingsgroep? Ons gesels met Roland de Vries en Johan Stols in die Valas besproeiingsskema oor hoe die boere, die gemeenskap en die SAPD saamwerk om die veiligheid van die gemeenskap te verseker deur gebiedsbeskermingsoperasies. Die regeringse toetsing sal baie vinniger gedoen moet word. En laastens, die Zambesi rivier is in volle vloed. Dit is met leedwese dat ons kennis geneem het van generaal Constant Viljoen se afsterwe op vrijdag 3 april op sy plaas in Oorigstad in Mpumalanga. Hy was 86 jaar oud gewees. Die familie gaan een klein privaat verrassingsdienste Oorigstad hou en later na afloop van die pandemie situasie sal die asplasing in sy nis by die Voortrekker Monument gedoen word, waar tydens enige iemand wat aan hom hulde wil betoon die geleentheid daarvoor kan benut. Alet van der Walt berig op Netwerk 24 dat landboudiewe bedrywig bly tydens die Grendelstaat. Die nuutste tendens is om milies in die aand te steel en aan te dra na punte van waar dit deur bakkies opgelaai en weggery word. Kinders word dikwels vir die misdade ingespan volgens boere wat hierdie verliese ly. Boere oor die land heen kla dat misdaad die afgelope tyd skerp gestyg het en veral milies, neute en vee is in diewe se versier. Boere het in reaksie op 'n navraag op die Facebookblad Landbou Sosiaal gesê dat hulle agterkom misdaad op plase begin styg. Boere is meestal bekommerd dat diefstal sal toeneem as gevolg van verskeie redes, onder andere dat voedsel nie meer gereedelik beskikbaar kan wees op markte en in stedelike gebiede nie. Werkloosheid veroorsaak deur die coronavirus inperking bring mee dat al hoe meer mense nie geld gaan hê om kos te kan koop nie. Indien die staat van inperking enigszins verleng word, kan probleme op plase eskaleer en die moontlikheid van gewelddadige konflik kan nie uitgesluit word nie. Vervolgens dan die plaasaanvalstatistiek soos ontvang van TLI SA. Jaar tot datum aanvalle is 70 en die plaasmoorde tot op datum is 12. In 2019 was daar 419 plaasaanvalle. Die risiko dat misdaad in die landelike gebiede kan eskaleer, hoe langer die inperkingsperiode duur, is in bekommernis wat op vele landbouwers se lippe is. Verder dreig die vinnige degenerasie van die politieke, ekonomiese en sosiaal-maatskaplike omstandighede tot destabilisasie van ons land. Indien jou buurtwag, plaaswag of veiligheidsstrukture in jou area nie deurdenkte gebeurlikheidsplanne in plek het nie, stel ek voor jy luister na die volgende insetsel. In die Valas besproeiingsskema het die gemeenskap egter al 2 jaar gelede met een baie effektiewe plan voor een dag gekom. Ons het gaan gesels met die manne in Valas. Die pa van hierdie model is afgetrede generaal Roland de Vries, een grensoorlog legende onlosmakelijk verbind met die ontwikkeling en aanwending van die ratel en een wereldkundige op die gebied van mobiele oorlogvoering. Roland word deur oudstryders geag as die soldaatse soldaat, net soos generaal Constant Viljoen. Ons het vir Roland, want hy wil nie hê ons moet vir hom generaal of oom sê nie, gevra wat sy raad en advies het hy vir gemeenskappe in hierdie coronakrisis, wat moontlik mense se veiligheid kan bedreig. Ek is terdeur bewus van die feit dat misdaad in hierdie moeilike tye kan eskaleer. Ons sal die situasie net moet hanteer. Beide ek en Johan, omdat ons betrokke is by gemeenskapsveiligheidsprojekte, kry baie navraag en daar is duidelik paniek te bespeer by ons gemeenskappe. Ek dink een van die grootste probleme is dat daar 'n klomp vals informatie en berigte en boodskappe versprei word waarop mense emosioneel reageer. Ek dink wat belangrik is daar is dat ons in onsself moet glo
En geloof is baie belangrijk in hierdie opsig. En ook in die stelsels wat mensen soos Johan hulle by die gemeenskapsveiligheid eenheid van Paalarts op dreef gebring het, waar hulle baie nou saamwerk met gemeenskappe, alle belangegroepe, en saam met die Suid-Afrikaanse politiedienste, waar hulle baie goeie gebeurlikheidsplanne in plek het, en dit dan toepas. Wat baie belangrijk is in die opsig is dat mensen soos Johan hulle die gevaartekens baie duidelik moniteer, zodat hulle betyds die nodige optredes kan neem. Al is die veiligheidseenheid op hierdie stadium beperk tot hulle thuis is, is hulle gereed om enige tyd te beweeg, en Johan Stols en sy bevelspan is deurentyd in communicatie met die politie om op te tree en te ondersteun wanneer die situasie dit sal vereis. Roland wys ook daarop dat allemaal in hierdie tyd baie versigtig moet wees met die hantering van boodskappe op sosiale media. Pas op vir disinformatie wat tot onnodige paniek kan lei. Ek wil graag raad gee aan mense, as daar disinformatie is of valse informatie is wat versprei is, kyk baie mooi na die uit. Dit is baie gevaarlik waar die organisaties vind wat paniek probeer saai en ook boodskappe by mense probeer tuisbring om hulle eie agendas te bevredig. Ek dink dit is 'n tyd hierdie waar ons allemaal moet saamwerk en baie nugter oor die situasie moet dink. Mense soos Johan Stols hulle by Valarts het 'n baie deeglike risiko-ontleding gedoen. Hulle het baie mooi gekyk na die vermoëns wat hulle tot hulle beskikking het om hulle mense te beveilig. My boodskap is, raak georganiseerd, beveilig jou mense daar waar jy is, doen jou beplanning, kry jou communicatiestelsels in plek en wees rustig oor hoe die dinge ontplooi. En wat my aan betref is die onderliggende boodskap dat ons mense se veiligheid eerste moet kom, dat ons ons self moet bemagtig om onsself te beveilig en dat ons moet glo. Ons moet vertroue daar, maar ons moet paniekerig raak nie. Baie dankie. Een van die bevelvoerders in die Valarts van die GVE is Johan Stols. Ons wou by hom hoor, hoe het hierdie initiatief tot stand gekom en hoe dit werk? Koot, wat jy hier sien is die opskamer van GVE Valarts, wat ons tot stand gebring het in samenwerking met Roland de Vries. Ek wil net sê dat die GVE bestaan uit boere wat hulle self beveilig. Ons het nie politieke agendas nie. Ons is nie 'n paramilitêre of 'n militêre mag nie. Ons is suiwer gemeenskapslede uit die gemeenskap vir die gemeenskap. Ons werk ook baie nou saam met ons polisie. Ons werk baie nou saam met misdaadintelligensie, met ons sekuriteitsmaatskappye, privaat sekuriteitsmaatskappye in die gebied. Ek dink net die GVE is nie net een sektor in 'n gebied nie of een groep in 'n gebied nie. Dit moet 'n totale gemeenskapsprojek wees, anders gaan hy nie werk nie. Ek kan ook net sê dat ons in ons by ons bure oorkant die Hartsrivier wat nou ongelukkig noordwes is, maar ons het ook ten minste 5 swart buurtwagte op hierdie stadium in ons buurdorpe wat informele nedersettings is wat vir ons van groot waarde is en wat net soveel erns aan die dag lê met die beveiliging van hulle gebiede as wat ons gebied beskerm. Volgens Johan is hulle so goed georganiseerd dat almal wat by hierdie GVE eenheid ingeskakel is, presies weet wat om te doen wanneer daar 'n spesifieke misdaad soos byvoorbeeld 'n plaasaanval in hulle area gebeur. Is almal belangrike paaie vir oefening weerlig en as al daai paaie bestaan uit 'n groep ouens wat hulle gaan toemaak en daai groep ouens word met een kodewoord geaktiveer. Die oomblik as hierdie opskamer die boodskap kry plaasaanval, word die totale groepe in hierdie gebiede met een kodewoord Excalibur geaktiveer en daai Excalibur groep mense het niks te doen met die res van die operasie nie. Al wat hy onmiddellik doen is om die pad waarvoor hy verantwoordelik is af te sluit
en daarom kan ons ons gebied in 15 minuten toemaak. Op hierdie stadium met die inperking is ons nou maar een bietjie by die veiligheidseenheid ook ingeperk. Ons het wel baie goeie communicatie met ons twee statiebevelvoerders, wat ook vir ons gevraagd om ons veiligheidseenheid op bystand te plaas vir noodgevallen. En omdat ons goeie communicatie het, praat ons dageliks met mekaar. En indien die toestand het vereis, sal ons onmiddellik net oorgaan in die operationele fase en ons sal die werk doen soos wat ons het altyd so doen. En hierdie span is ook reg om aan al die hygiëniese maatreëls te voldoen, sou hulle moet optree tydens die inperkingsperiode. Ons protospanne het reeds so opdrag gekry om dit aan te skaf. Ek dink hulle is allemaal gereed met die nodige handwas, toerusting en maskers toegerus. Ja, dit is maar een proces. Dit is vir ons allemaal een vreemde ding. Maar ek dink ons gaan om bestuur en soos ons hele eenheid bestuur. Ek dink elke uitdaging moet maar net op sy eie aangepak en uitgesorteer. Nou daar het jy dit. Inderdaad manne wat reg is om veiligheid in hulle gemeenskap te verseker in samenwerking met die SAPD. Soos wat landbouwers ten opsigte van voedselproduksie nodig is om die land te stabiliseer, so sal hierdie gemeenskapsbeveiligingsinisiatiewe ook kan bydra om die land te stabiliseer. Die volgende grafiek toon hoe die toetsing vir coronagevalle die afgelope week gevorder het. Wanneer jy na die bevestigde gevalle kyk, moet jy ook vra, maar hoeveel is getoets? Dit blyk dat die kapasiteit om te toets nie voldoende is nie. Daar is egter ook vraagtekens oor die betroubaarheid van die toetsing. SAHPRA, South African Health Products Regulatory Authority, het in 'n mediaverklaring wat op 30 Maart uitgereik is, die vingerpriktoetse wat gedurende die huis-tot-huis toetsprogram moontlik gebruik sou word, nie aanbeveel nie, omdat die toetse nie betroubaar is vroeg in die siektetoestand nie. Dit laat die vraag, hoe effektief is die toetsing dan? Die regering gaan egter voort en op hierdie stadium blyk dit dat hulle wel gaan uitrol in die hoë digtheidsareas waar daar reeds positiewe gevalle was. Tot op datum het ongeveer 5400 veldwerkers opleiding ontvang en is van hulle reeds uitgeplaas na distrikte wat nou geprioritiseer is as plekke waar infeksies aangemeld is. Die regering sal egter baie meer moet doen met die hoeveelheid toetse per dag. Ons monitor die verwikkelinge rondom die toetsings, want as jy nie meet, gaan jy nie weet. Skouspelagtige foto's en videomateriaal van die Zambesi rivier doen tans die ronde. Die rivier wat die Kariba Dam voed, is danksy goeie reën in vloed. Natuurliefhebbers sal ongelukkig weens die sluiting van lugroetes en landsgrense nie vanjaar eers tans die natuurwonder kan ervaar nie. Volgens inligting op 'n WhatsApp boodskap is dit die grootste vloed sedert 1977-78. Vroeger die week het Johnson Magadza gesê op Twitter dat die watervloei 5006 kubieke meter per sekonde was. Nou dit is die vinnigste vloei sedert 1907 en baie meer as wat voorspellers verwag het. Kommer dat die Kariba Dam se wal kan breek is deur Zimbabwese media besweer omdat daar reeds ver gevorder is met opknappingswerk. Dit reën egter nie net in die Zambesi rivier se opvangsgebied nie. By Mariental in Namibië het dit ook goed gereën. Beeldmateriaal wys hoe mense kniediep in die water staan en die rivier loop in volle vloed. Ek groet jou met hierdie woorde. Al sou die vyeboom nie bot nie en allerhande slegte dinge met my gebeur, nogtans sal ek kyk mooi na jouself en jou mense. Groetnis.